Ons gaan vir Torkos Lodge bietjie beter leer ken. So ek sit hier so saam met die eienaar Manus Kotse. Baie baie dankie vir julle gasvryheid vandag. Ja, julle is En welkom. ek is so bly julle het vir my Kaapse weer bestel met 'n lekker glas rooiwyn. So Ja, cheers op cheers, julle en op cheers. die reën. Ja, dankie. Ah, Manus, Torkos is so 'n interessante naam vir 'n plek. Kan jy my asseblief bietjie meer vertel hoekom het julle met Torkos gegaan? Ja, ons het toe ons in 2002 die plek begin het. Maar dom gewees met name en ja, en elke naam wat ons uitgedink het, was al reeds gevat. So en toe het ons gedink oor dat hier so baie aasvoëls is. Hulle doen baie navorsing op aasvoëls hierso. Het ons gedink aan die leopard face aasvoël in Engels, die swart aasvoël in Afrikaans. Het ons gedink, kom ons probeer in daai rigting gaan, want ek dink iemand het al in daai rigting gegaan nie. En toe het ons Torgos beteken swart aasvoël in Grieks. So dit is hoe ons op die naam gekom het. Kom daar swart aasvoëls in Baie. Griekeland voor? Nee, dit is Vreemd dat hulle 'n woord het daarvoor. Ja, dit is nogal vreemd en miskien kom dit daarvoor. Maybe ek sal bietjie gaan Google nadat ek huiswerk. Ja, van hierdie aasvoëls wat gering is hierso, word getrek met 'n trekker en vlieg van hier af tot in die Kaap. So daar Nogal kom dit in afstand. Griekeland voor. Ja. Ja.